Hallo julle, baie baie welkom by nog 'n video. Nou ek weet nie of julle ook so voel nie, maar dit is vir my baie lekker om te hoor hoe elke persoon wat 'n les voorberei, so 'n bietjie iets nuuts op hulle manier doen. So, kom ons luister vandag na wat Tannie Susan vir ons voorberei het, maar net 'n vinnige herinnering soos elke week, onthou om te klik op die knoppie onder die Kindergeloof logo, en daar kan jy iets aflaai om te doen. Jy sal ook sien in die video, praat Tannie Susan ook daaroor. So, ek gaan julle nie langer ophou nie. Kom ons luister. Hallo maats, ek hoop dit gaan nog goed met julle en ons mis julle nog vreeslik baie en ons hoop om julle binnekort te kan sien. Maar kom ons begin vandag se les met gebed. Lieve Heer, baie dankie dat jy saam met ons was die afgelope week en dat ons ook op hierdie manier by mekaar kan kom om na die woord te luister. Wees asseblief met ons, sodat ons iets waardevol uit vandag se les kan leer. Amen. Nou, ons les vandag gaan oor die verlore seun en ek gaan vir ons lees uit die Bybel uit. Die hoofstuk is Lukas 15 vers 1, maar Lukas 15 vers 1 tot 32, maar ek gaan lees vanaf vers 11. Verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van die besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lank daarna nie het die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ou reis af na ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur ons bandag te lewe. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom en ook hy het begin gebrek ly. Hy het toe sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het hom na sy plaas te gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens, hy kon sy honger stil met die pele wat die varke eet, maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners en hulle het allemaal oor genoeg kos en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk na my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer waard om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners, en hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig, ek is nie meer waard om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gou, bring klere, die beste, en trek dit vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en fees vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin fees vier. Sy oudste seun was nog in die veld. Toe hy terugkom en naby die huis was, hoor hy die musiek en die singery. Hy roep die een van die bediendes nader en vra hom wat aan die gang is. Die bediende antwoord, "U broer het gekom en die pa het die vetgemaakte kalf geslag omdat hy hom behoue en gesond teruggekry het." Toe die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingaan nie. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord, kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa, nog nooit het ek 'n opdrag van pa verontagsaam nie, en vir my het pa nog nooit eers 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kan fees vier nie. Toe sê die pa vir hom, kind, jy is altyd by my, en alles wat ek het is ook joune, maar ons kan tog nie anders as om fees te vier en bly te wees nie. Want hierdie broer van jou was dood, en hy lewe weer. Hy was verlore, en ons het hom teruggekry. En ek lees tot daar. Nou julle, hier het ek 'n foto van my pa. En ongelukkig bly hy baie ver naby Johannesburg en ek mis hom baie. Maar weet julle wat? Hy is die beste pa in die hele wêreld. Hy het my al baie waardevolle lesse geleer in die lewe. En veral soos hy is 'n goeie voorbeeld van liefde en opregtheid en eerlikheid. Daar was al baie tye wat ons kwaad geraak het vir mekaar, maar op die einde van die dag is hy my pa en ek is sy kind en ons vergewe mekaar en ons is nog steeds baie lief vir mekaar. En in vandag se les leer ons oor
een seun wat van sy pa se geld vat en dan sommer na 'n ander dorp toe gaan en dit alles spandeer op onnodige dinge. Dink julle dit is 'n goeie ding om te doen? Ek dink nie so nie. En dan besluit hy maar om terug te gaan huis toe en tog vergewe sy pa hom. Hy is so bly om te sien dat hulle selfs fees vier. Alhoewel sy ou broer baie kwaad raak daaroor. Dit is daarom 'n wonderlike pa julle. Ek wonder nou, is daar dalk iemand in julle lewe, dalk 'n maatjie of 'n boetie of 'n sissie of dalk julle ma of pa met wie julle al 'n bietjie lelik was? Of dalk was iemand al lelik met julle? Dalk iets gedoen of gesê wat nie baie mooi was nie. As so iets gebeur, moet ons die Here vra om ons te help om mekaar te vergewe en daaroor te praat en vrede te maak. In hierdie storie vandag leer Jesus ons 'n belangrike les. 'N les oor God en oor ons eie harte wat soms so ingestel is op ons eie behoeftes dat ons dalk iets doen wat nie reg is nie. Dis ook 'n les van opregte liefde van 'n pa teenoor sy verlore seun. Net soos God ook altyd vir ons lief is as ons dalk 'n fout maak. Vandag se aktiwiteit gaan oor hierdie prentjie wat julle kan aflaai. En dan moet julle in die pink gedeelte iets mooi skryf van die pa, in die binnekant iets mooi van die jongste seun en aan die buitekant iets van die oudste seun. Nou ja, kom ons bid gou weer saam. Liewe Heer, vandag wil ons net asseblief vir al ons papas daar buite sê baie dankie. Dankie vir hulle opoffering, vir hulle liefde en geduld en harde werk en deursettingsvermoë, maar bovenal vir hulle liefde. En dankie ook dat U ook altyd vir ons lief is, al maak ons soms foute. Amen. Julle moet verder 'n baie mooi week hê. Bly veilig. Ons sien julle weer binnekort. Ja. O. Daar lê my foon. Dit is nou juist my pa julle. Ek gaan geantwoord. Tot volgende keer. Bye.